Hierdie is sekerlik een van die belangrikste boodskappe wat ek, dus Prof Hannes myself, nog ooit gepreek het. En dit raak elke persoon in die wêreld. Die nuwe digitale identifikasie wat onvermydelik is, is dit die merk van die anti-kris? Moet ons dit vat of moet ons eerder vlug en dit net eenvoudig ignoreer? Hierdie boodskap is net gebou op jarelange nagevorsde feite en nie enige gissings soos wat tans in die ronde is nie. Daar's verskillende ouens wat verskillende goed sê op internet en weet jy, en op die einde van die dag dan bel die mense my en sê, "Prof, wat sê jy?" Nou op 'n stadium het ek net gevoel ek kan nie langer boodskappe vir mense gee nie. Ek gaan hierdie video maak en dis u, die plig is op u om hierdie video te sirkuleer aan soveel mense as wat u kan. Want soos wat u dalk in onkunde sit en bekommernisse het en senuweeagtig is, soos daar ander mense. Video's op die internet. Die internet is die platform wat Satan die meeste gebruik om godsdienstige leuns te versprei. En dit is die oorsaak dat daar vrees by oningeligte mense geskep word. Vrees. Satan, as ek jou kan kry om te vrees, het hy 3/4 klaar gewen. Die rede vir hierdie video van my is dat honderde mense my reeds gekontak het, verwys na Dominee Awie van Wyk, Dominee Awie van Wyk se video oor die digitale identifikasiekaart wat by Desember 2026 blykbaar geïmplementeer moet word. Dis nou Augustus die 17de, so in die volgende Augustus, September, Oktober, November, volgende 4 maande moet alles gebeur volgens hom. Jy sien wat gebeur, en ek gaan dit reguit sê, die ouens doen nie hulle eie navorsing nie. Mense is so geneig om Google te kyk en YouTube te kyk, dan hoor hulle wat ander ouens in die wêreld sê en dan gryp hulle daai video en dan maak hulle nou hulle eie aanmanings daaroor sonder dat hulle hulle eie navorsing gaan doen het. En dis wat ek is. Ek is 'n eskatoloog. Ek doen navorsing. Ek weet wat in die verlede gebeur en die hede wat in die toekoms gaan gebeur. En ek is reeds 50 jaar besig met my lewe in navorsing in die eskatologie en ek het nog nooit opgehou nie. So die vraag is, wat weet u van die digitale? Ons praat sommer van die digital ID, die digitale Afrikaans identifikasie. In Suid-Afrika, onthou nou wat sê hierdie dominee? Hierdie dominee Awie van Wyk. Hy sê by Desember gaan alles uitgerol wees. En as jy nie geregistreer is by Desember nie, gaan die regering jou huis vat en hulle gaan beslag lê op jou geld en jou karre en alles en jy kan tronk toe gaan. Jy sien, dis propaganda. Dit is demoniese propaganda. En ongelukkig weet die mense nie genoeg nie, want hulle weet nie hoe om navorsing te doen of waar om navorsing te doen of uit wat navorsing te doen nie en te kyk wat's reg of verkeerd. Nou wat ek gaan doen in die reeks, ek gaan vir u die twee pole gee, 'n positiewe pool en 'n negatiewe pool. Nou die negatiewe pool is een soos hierdie Dominee Awie van Wyk. Dis vir my 'n totale negatiewe uitbeelding van dit wat moet wees. So Prof, wat sê jy? Sê jy dat die digitale identifikasie is die regte ding? Ek gaan vir u seker goed wys. Ek gaan nie sê ja of nee nou nie. Ek gaan vir u sekere goed wys en u gaan self besluit. Is dit wat ek vir u wys feitelik of tas ek in die donkerte? En op die einde van hierdie reeks, dit gaan 'n kort reeks wees, 2 of 3 boodskappe. Op die einde van die reeks gaan u self besluit wie lieg vir wie.